om te wees wie God ons create het om te wees, moet ek en jy ons waarde by ons creator gaan soek. Elke mens soek liefde en aanvaarding. Dis menslik van my en jou om aanvaarding te soek, maar die probleem kom wanneer ons dit by die verkeerde plekke gaan soek. Ons hardloop na die wêreld toe en ons gaan soek ons identiteit en aanvaarding by dinge in hierdie wêreld. Maar die realiteit is dat ons dit nooit regtig gaan kry nie. Ons gaan nooit ons waarde in die wêreld kry nie. Dink aan enige mooi of goeie kunststuk. Net die creator daarvan, net die kunstenaar, kan die waarde daarvan bepaal. Hy weet hoeveel moeite, hoeveel tyd en energie en hoeveel kreatiwiteit daarin is. Ons lees in Psalm 139 vers 13 tot 14 dit sê: Here, U het my tot in die fynste detail gemaak. In die baarmoeder het U my gevorm. Ek wil U prys omdat U my so volmaak geskep het. U doen wonderlike werk. En in hierdie vers sien ons dat God my en jou creator is. Hy is die kunstenaar wat die masterpiece gemaak het wie jy vandag is. En die enigste plek waar ek en jy ons regte waarde gaan kry, is wanneer ons na ons creator toe gaan. Wanneer ons na die een toe gaan wie my en jou geskep het. Want hy weet, net soos die kunstenaar, hoeveel tyd, moeite, energie en liefde daarin gesit is om jou te maak, om jou te skape. Hierdie versie het jy tot in die fynste detail beplan. In 'n ander versie in die Bybel sê dit, hy weet hoeveel hare jy op jou kop het. So kom ons gaan na ons creator toe. Kom ons gaan na God toe wie ons gemaak het. Kom ons vra vir hom om ons te wys hoeveel ons werd is. Wat ons regte waarde is. Want net dan gaan ons begin leef en wees wie hy ons gemaak het om te wees. Wie hy ons geskape het om te wees. So dis my uitdaging aan jou hierdie week. Gaan na God toe. Gaan na jou creator toe en vind uit wat jou waarde is. Vind uit wie hy jou gemaak het om te wees. En begin dit uitleef na buite toe. Begin leef in wie hy jou gemaak het om te wees. En ek hoop regtig dat jy in hierdie week jou waarde by hom sal kry. Ek hoop julle almal het 'n lekker week verder. Totsiens. Baie dankie dat jy ingeskakel het by vandag se episode. As dit iets vir jou beteken het of as jy graag wil hê iemand moet saam met jou bid, SMS die woord geskape na 33274 en ons gaan jou binne die volgende 48 uur terugkontak.